Dit is letterlik, Irene, dis tussen twee huise. So eintlik is dit 'n residensiële gebied en dis 1500 vierkante meter. En dit is as enkel residensieel geresoneer of gesoneer. En 'n ontwikkelaar wat nou daar tussen die twee huise wil hy 'n vyfster boutique hotel oprig. En een van die persone wat nou hierdie petisie lei wat sê, jy weet self hoe mooi is Swakopmund se tuine. En nou en hy vertel hy het 100 palmbome geplant. 2015 het hy begin om die tuin, so hy en die munisipaliteit onderhou hierdie tuin. So met ander woorde, dit gaan alles weg. So in beginsel is goedgekeur vir selfsorgeenhede en dan natuurlik 'n beperkte hoogte. Maar ek dink nie dit is die einde van die saak nie. Ek voel daar's mos plek buite Swakopmund en daai tuine en goed maak dit lyk so verskriklik mooi nou daar. Dit is wat dit sy karakter gee. So dit sal jammer wees as dit gebeur, maar dit is nog nie vasbesluit.